This is my desire to honor you, Lord. This is my desire. Ek dink jy's vanmôre hier omdat God 'n afspraak gehad het met jou en met my. As dit nie vir hierdie afspraak was, het ek eers volgende week van die bos af gekom. Dit is baie lekker. Almal sê jy lekker gerus. Ek sê ek weet nie. Hoe weet jy nie? Ek het net geslaap. Nie tyd gehad om te rus nie. Ek het net geslaap. Ek en Fransis. Ek het 'n afspraak. God het 'n afspraak met my en jou vir vandag. This is my desire. Halleluja. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart I worship you. All I am within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Ek dink 'n baie groot probleem in die kerk vandag is ons neem die sitplek. We sing the song. Ons spreek die preke. Ons steek ons hande op die regte tyd op en ons sê op die regte tyd amen. Maar ons leef nie wat ons preek nie. Ons leef nie wat ons glo nie. Ons het nie meer 'n passie vir die werklikheid van God nie. Ons besef nie, as die woord sê hy is die skaduwee, dan is hy die skaduwee. Nie miskien of, whenever, whatever. Pastoor Sondag, kom jy na toe asseblief. This is my desire. Wil jy met ons met God praat? Dus ons speel hy lied baie sag, baie sag. This is my desire. Daar wil jy nou sit. Wil ek nou vanmôre vir jou snaakse ding vra. Nou ek hou nie van triks nie, en ek hou nie van manifestasie nie. Ek dink as ek vir God sê, Here ek het U lief, dan hoef ek nie op my kop te staan om dit te bewys nie. Hy glo my as ek nie lieg nie. So ek wil hê daar waar jy sit, moet jy jou oë sluit. En jy moet sê, sit. This is my desire. Ek wil hê jy moet dit nou prakties vir God sê. Maar jy moet dit bedoel. Moenie dit sê oor dit die regte ding is om te sê nie. Terwyl sy met God praat, wil ek hê moet jy met God praat. Sy tree in vir ons almal. Maar jy tree in vir jouself. Mamas en papas tree in vir hulle kinders. Papas tree in vir hulle gesinne. En as daar nie 'n papa is nie, mamma, dan moet jy dit doen. En roep daai man wat useless is en nie hier is nie. This is my desire. My begeerte is dat ek en jy God sal dien, soos nog nooit in ons lewe nie. Ophou kerk hou, handjies oplig, bla bla bla, al hierdie fancy goed wat ons doen, wat niks beteken nie. Dit hou 'n uur op 'n Sondagmôre. This is my desire to honor you. Almagtige God, ons hemelse Vader. Here, wanneer ons stil raak, Here, net vir 'n oomblik in U teenwoordigheid te wees, Here, want U was reeds hier, lank voor ons hier aangekom het.
Here, dan voel ons die hart klop teen ons wond. Here, ons wil net sê, U is wonderbare God. U is ons raadsman, U is ons ewige Vader. U is ons vredevors. Halleluja, Here, dankie dat U elkeen van ons opgewek het vanoggend, Here, want 'n wekker het ons definitief nie wakker gemaak. Maar U het ons opgewek, Here. Dankie dat ons veilig hier aangekom het. Here, om in U teenwoordigheid te kan net stil word, Here, om te weet, U is hier. U roep ons by die naam. Halleluja. Here, U het vir ons 'n weg en 'n wil en 'n plan met ons lewe. Here, as ons net kan stil word en hoor, wat is dit wat U vir ons wil sê vanaand? Here, ek vra dat U Gees vrylik sal beweeg onder ieder en elkeen van ons. Here, dat ons nou bewus sal word van U teenwoordigheid. Here, ons hoor reeds die geritsel van U kleed, wat hierdie tempel vul. Here, maar meer ons harte, Here. Ons vra dat U met ons sal spreek, Here. Ons wil U hoor, Here. Ons wil weet wat is U plan met ons lewe. Here, koning Dawid het gekom na U toe en hy het gesê, Here, maak my weer aan my bekend. Here, want ek weet dat my lewe is maar so van korte duur. Maar Here, mag ek vreugde sien voor ek heen gaan. Here, vanoggend vra ons, Here, dat U ons sal bedien met U Gees, Here. Dat U net U Gees op elke vlees sal uitstort en dat ons sal weet, Here, dat dit U is wat met ons gespreek het. Here, dat ons sal weet, geef ons die Gees van onderskeiding, Here, dat ons sal weet, as hier iemand is wat nie in U wil is nie, Here, dat ons hulle kan help en dat ons saam met hulle kan bedien. Amen. U Gees hulle kan bedien, Here, dat hulle nie dieselfde sal huis toe gaan as wat hulle hiernatoe gekom het, Here, ons wil hulle siele uit die hel uitruk. Here, ons vra dat U met elkeen sal wees, Here, dat U nou in elkeen se hart met hulle sal spreek en dat hulle sal weet dat U teenwoordigheid is hier. Dankie, Here, vir U genadegawe. Dankie, Here, dat U met ons is. Dankie, Here, dat U met elkeen van ons vandag 'n afspraak gehad het. Ons is nie sommer net hier nie. Here, ons weet dat U het ons geroep by die naam. Here, mag elkeen van ons net gehoorsaam word. Want gehoorsaamheid is vir U beter as wat ons offers bring. Amen. Here, mag elkeen van ons nou luister wat U spreek. Ons loof en prys en eer U. Amen. Partykeer dan wens ek elke mens, ek ingesluit, wil besef dat God praat met die individu. Hy praat nie met die groep nie. Hy praat in 'n groep met jou. Hy praat in 'n groep ook met die predikant. Baie predikante glo dit nie, verstaan dit nie. Hy praat in die groep met my. Partykeer wens ek kan na jou toe loop en sê, gee my jou hand. Kyk hier. En die hele tyd net met haar praat. Want ek beloof jou, as ek hier staan en ek praat die hele tyd met jou, gaan jy elke woord onthou. Amen. As jy vermoor, baie keer sê mense vir my, ek was vermoor in die kerk, maar daar was nou nie 'n woord vir my nie. Dan het jy nie geluister nie. Jy het nie opgelet nie. Want ek voel elke diens van Here, daar so baie foute. Here, hoe kan jy my gebruik? Jy kon 'n smart ou gekies het. Ek wil hê as jy vanmôre hier uitloop en jy voel hierdie diens was nie vir my nie, dan kry jy by Nadine 'n kopie van die opgeneemde een en gaan speel hom elke dag tot jy hoor wat God vir jou wil sê. Hier kom 'n jong man en hy sê hy wil 'n saal bou. En ek sê bou 'n saal wat ek baie ons het nou so baie goed beloof. Ek het al 50 sale gehad. Ek sê bou die saal en julle ken almal die storie. En die Woensdag kom ek hier en die mure is so hoog en ek hardloop na hom toe en ek sê, "What are you doing?" Hy sê ek bou 'n saal. Ek sê nee, jy moet 'n plan hê. Hy sê hier's hy. Ek sê hy moet goedgekeur wees. Hy sê hier het hulle geteken. Ek sê jy moet geld hê. Ons het nie geld nie. Hy sê ek het nie jou geld gevra. God het my sê bou 'n saal. Nou julle kan nou daar gaan koffie drink en al. En toe eendag toe kom hy weer by my en hy sê die Here sê ek moet die kerk groter maak. Die kerk was net tot hier by die paal. Maar nou is ek al slim. Ek bly dood sal ek sê maak hom groter.
En hier staan hy. Dit het ons nie 'n sent gekos nie. En ons bid dat die Here daai ou gaan seën en salf bo wat hy kan dink of doen. Maar hy sê iets wat my lewe verander. Ek sê ek wonder hoekom doen God dit in Israel? En hy sê dis 'n nuwe seisoen. En al die foto's, ek het 1000 foto's oor hierdie aanbouings, is onder die file die nuwe seisoen. En vanmôre is ons weer by 'n nuwe seisoen. Dit was winter in hierdie plek, hier was 10 mense. Hy moes toemaak, hy het gevries. Daar was niks, hy sou niks aangaan nie. Toe besluit God. En toe begin daar 'n nuwe seisoen. Daar begin 'n lente. En die bloeisels het uitgebloei waar jy sal krag ontvang. En die bloeisels het uitgebloei en die gemeente het 2000% gegroei en het die gebou groter gemaak en hy die saal gebou en ons het die paving gegooi. Ek dink ons het, as my vrou, 72 bome geplant. So ek reg kan onthou, hoeveel? Is so baie. Ek weet nie, ek tel hulle nie. Ek sien hoe goed met tel nie. En ons het die mooiste tuin en ons het die mooiste mense. En vanmôre begin daar 'n nuwe seisoen in Jesus se lig. En dis waar jy vanmôre hier is. Dis waar jy, want ek sien hier's mense vanmôre wat ek baie jare laas gesien het. Miskien moet party van Sondag aftrek. Ek weet nie, ons almal by. 'n Nuwe seisoen. En nou as jy sê, maar ek bly in Sondag, moet jou nuwe seisoen ook begin. Want ek dink ons moet dalk 'n gemeente in Sondag begin. So dalk is jou myn daar verby, jy moet miskien teologie swaai. 'n Nuwe seisoen vanmôre, dis somer. En wat beteken somer? Wat beteken somer? Kom ek lees vir jou. Kom ek lees vir jou wat sê, ek dit nou net kry. Ek lees maar hier waar ek die letters bietjie groter kan maak, as is die bril op en af. Lukas 10 vers 2. Toe sê hy vir hulle, nou praat God self. Dis nie ek nie, dis die woord. Toe sê hy vir hulle, die oes is wel groot, maar die arbeiders is min. Wie's die oes? Julle, ek, nee, ons is die arbeiders. Die oes is buite. Ons Sonja het nou gebid vir die oes. As hier iemand is wat nog nie 'n persoonlike ontmoeting met God gehad het nie, dan jy oes. Dan moet jy ophou bang wees om vorentoe te hardloop en te kom dat ons vir jou bid, dat jy die persoonlike ontmoeting, die herlewing in jou binneste kan hê, die nuwe jy in Christus. Want as jy dit nie het nie, kan ek nie in woorde vir jou beskryf hoe baie mis jy nie. Jy mis die hele punt. Pastoor Ian het dit vanmôre gesê, moenie wag tot jou kussie lê om Jesus te sien nie. Open the eyes of my heart, Lord. En die Here kan jou hart vanmôre oopmaak, dat jy hom kan sien. Open the eyes of my heart, Lord, that I can see you. Jy kan God sien, jy kan hom ervaar, jy kan hom ruik, jy kan hom proe. Maar jy hoef nie te wag tot jy dood is nie. Jy kan dit vanoggend ervaar, maar om dit te ervaar, moet jy uit die winter, deur die lente en die somer instap. Jy moet vanmôre sê, ek wil deel van die oes wees, maar ons wat hier sit, daarom is dit so belangrik, dat jy vanmôre besef, jy is nie toevallig hier nie. Jy het nie toevallig vanmôre besluit, jy gaan Jesus is lig toe kom nie. Jesus is lig is nooit toevallig. Wie wat is toevallig? As jou pad is mol toe, en jy ry by die kerk verby en jy voel skuldig, en jy sê, ag, kom ons stop net hier ons gewete te sis, dan is jy toevallig. Nee, jy is nie, God het vir jou gesê, stop, anders dit,
waar is my dromspeler? Anders te breek jou kar. Hy is op pad na sy kerk, die liewe Jesus breek sy kar, hier is my dromspeler, en gitaar, en trekklavier, en werkvluitjie, prys die Here. My liewe mens, dit is somer. Ons sien dit elke dag, ons kry hierdie prentjies, wat ons so graag aanstuur. Van hoe die einde hier is, die uurglas, ek het 'n mooi uurglas. Waar is hy? Daar net vir my ligte ingesit, ek lyk soos 'n disco. Ha! Dan gaan ek weer af. So ek het hom saggies neersit. Nou kan julle sien wat daar aangaan. Miskien moet ons nou net 'n ding kry wat so maak. OK, nee, dan nie. Nee, maar. So. Die uurglas is besig om leeg te lê. Die tyd is min. Ons bid vir herlewing. Ek wonder of ons besef waarvoor vra ons. Ek wonder of ons besef wat sal gebeur as ons een oggend opstaan en daar's herlewing in Jesus se lig. En as jy daar by Dursley verbykom, dan staan padblokkade, dan sê hulle daar's nie parkering in Eastville nie, jy moet loop. Ek wonder hoeveel Christene gaan omdraai. My ingerooi toonaal. Toe maar waas. Ons sal hy tak op en hy is een hele ander, weet nie waar is hy vanmôre nie. Hy man ry met die tak, Potchefstroom toe na die Maitemien. En dan kom almal daar aan by Maitemien en sê hulle, daar's 'n ou van jou op pad. Daar's 400 karre agter hom, want hy ry in die middel van die pad net 40 km/h. Maar hy kom Maitemien toe. Die arbeiders is te min. Want ons, iemand sê eendag vir my, ek wil baie graag voorsing. Nee, ek lieg. Die waarheid vertel. Ek vra vir haar, kan jy nie ook sing? Sy sê ja. Ek sê jy daarvan hou om voor te sing? Sy sê ja. Ek sê, maar hoekom sing jy nie? Sy sê, maar jy het my nie gevra nie. Ek sê, dis nie my werk om jou te vra nie. God sê vir jou, jy kan voorsing. Dan spring jy op en jy hardloop vorentoe. En jy sê, wow, ek wil sing vir Jesus. Jy sing nie vir my nie. Dan moet 'n opgewondenheid wees om vir God iets te doen. Not what God can do for me, but for a change. What can I do for God? Hy het jou nie nodig nie, my liewe mens. Hy sal 'n klip gebruik. Dit het tyd geword dat ek en jy die werklikheid van God en die kerk vereenselwig. So, dat ons besef, kerk gaan nie oor 'n mooi preek en 'n soet en mooi band en mooi sing en lekker stoele en dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor 'n persoonlike verhouding met 'n lewende God. Dit gaan oor Soutie. Hallo, my naam is Ben. Hallo Mike. So het ek Mike ontmoet. Toe vind ek uit hy praat sout. Nee, wil hy sing sout, hy praat sout. Toe leer ons mekaar ken. En nou like ek jou. Like jy my ook? Halleluja. Dan moet dit dag wees, wat jy sê, Here, ek hoor van U, ek lees van U, ek gaan kerk toe, hulle is kinder van U, maar ek ken U nie. Ek hou vas aan my ou tradisiekies wat ouma my geleer het. Ouma het vir my en Dina baie tradisies geleer. Ag Dina, jy moet op 'n klip sit, jong, ek sien jou nie. Daar sê. Klein tradisiekies, ons hou vas aan ons tradisies. Ons moet net hierdie goed sing, ons moet net so sit, ons moet net dit aantrek, ons moet... Ja, ek het ook 'n paar tradisies, moenie 'n fout maak, ek is nie tradisieloos nie. Daar moet 'n dag kom, wat ek die woord van God vat, en sê, hierdie is groter as hierdie. Hierdie is groter, hierdie ou mooi titeltjie wat ek gekry het. Pastoor. Dit sê niks. As ek nie die herder in my hart is nie, kan ek dit hier tattoo, pastoor, dan is ek vals.
as ek dit nie in my hart het nie, as, ja, jy gaan baie foute maak. Oh, ek het ons weer karavaan gesleep laasweek. Hierdie manne maak my kwaad. Hulle ry 40 in die derde baan van linksaf, met 'n selfoon teen die oor, of hy, hier, ek blaas daai hoete, dat daai man se hare soos myne staan. Frans is hy gedraai hier. Ek sê, is bietjie opleiding. Hulle maak my kwaad. En dan moet ek, dan preek sy vir my, waar sy? Preek sy nou vir my, dan sê ek, wie hom deur wie die sonde kom, so ek dink ek is onskuldig. Dan preek sy, sonder 'n vers. My liewe mens, Maranatha, the King is coming. God is op pad. Wie weet dit nie? Steek op jou hand. Wie weet nie Jesus is op pad nie? Ja, maar ek het dit gehoor toe ek 'n kind was. Toe sê my oupa vir my, hy het dit gehoor toe hy 'n kind was. Toe sê hy, sy oupa het vir hom gesê, hy het dit gehoor toe hy 'n kind was. En ek is al 63 jaar hier. Weet jy wat, as my hart nou gaan staan, het die koning gekom vir Ben Loubser. My boetie se begrafnisbrief. Op die eerste bladsy het gestaan, die koning kom. En op die laaste bladsy het gestaan, die koning het gekom vir Ben Loubser. 44. Die koning het gekom. Die koning kom dalk vir jou vandag. Vandag. Ek sit daar by my ouma op die bed en ek sê vir haar, en sy sê, as ek aan die graf lê, moet jy met my kom kuier. Sê, ouma, not 'n sokkie kom ek daar. Sê, ek het 'n paar girls wat ek moet tot bekering kry, ek is besig in die week. Ek gaan nie op daai kus, op daai graf staan in die son. Jy is nie daar nie. Ek gaan nie daar wees nie. Vergeet dit. Ons hou vas aan daai tradisies. Tannie sê vir my gister daar by die Karavaanpark, wat was eergister, die dag. Sy het 10 maande op haar man se graf gesit en hy. En prys die Here vir die Heilige Gees wat vir haar sê, hy is nie eers hier nie. Hy is nie eers, the King is coming. Hy kom verseker. Maar ons hou vas aan kerk, in tradisie, in die nice seats. Ai, plaas ons net lazy boys in sit. Iemand het my nou nog vertel, hulle kerk het by 'n bioscope, die ou bioscope seats gekry. Maar sit daai manne lekker. Ek sê jy moet in elkeen 'n spyker inslaan. As hy gaan sit met sy boude so ver van hy spyker af wees, laat hy kan luister. Want ons luister, maar ons hoor nie. O, hy's nou 'n oupa grootjie. Nou kan ek weet nie wat nog met hom baie geluk. Oupa grootjie. Hy's nog te jonk om 'n oupa grootjie te wees, man. Maar hy het groot planne wat ons nie nou gaan bespreek. Sy vrou is baie opgewonde. Matteus 13:30. Ek gaan nie Matteus 13:30 lees nie. Ek gaan Matteus 13:30 lees. Laat albei saam groei. Julle ken die gebeurtenis. Daar was 'n tyd wat hierdie plek was toe Jack sê Filistyne, die baie Filistyne was. Hulle was die slegte saad. En die was so hier en daar koring wat geoes moet word. En toe sê, en toe wil die plaaswerkers wil toe al die kakkiebosse uittrek. Toe sê Jesus, nee, wag, ek gaan julle leer. Laat albei saamgroei tot die oes toe. In die oestyd sal ek die maaiers sê, maak eers die onkruid bymekaar en bind dit in bondels om dit te verbrand, maar bring die koring bymekaar in my skuur. Bring die koring bymekaar. Nou vanmôre, as ek so oor julle kyk, behoort nie een kakiebos te wees nie. Ons bly nie en sê nou amen, vir ons Jack. Nie een kakiebos nie.
Hoekom is jy vanmôre hier? Omdat God met jou 'n afspraak gehad het. Oor God vir my en jou wil sê, dit het tyd geword, dat jy besef, wat is jy werd in die koninkryk van God. Dit het tyd geword, dat jy besef, hier's 'n verskriklike mooi dame. Ek wil hê sy moet voorsing, dat almal kan sien hoe mooi hy is. En elke keer as ek dit vir haar sê, dan word haar gesig goed. Sy wil nie voorsing. Baie keer besef jy nie hoe mooi is jy nie. Baie keer besef jy nie hoe waardevol is jy nie. Baie keer besef jy meeste van die tyd. Ek is hier by die meeste daarmee sukkel. Here, kan hy nie asseblief vir my kom haal nie en stuur 'n goeie predikant en stuur een wat nog bietjie mooi ook is en 'n bietjie fancy gebou is, so 'n six-pack, nie een met 2 liter borrels nie. Here, asseblief. Ek is nie goed genoeg nie. Ek staan nie voor en ek kyk na mense se gesigte en ek dink, wow. Ek wens ek is so mooi soos hy. Ek wens ek was so groot soos hy. Ek wens ek was so sterk soos hy. Dan sê God se Heilige Gees, bly jy net wat jy is en doen wat jy moet doen. Shut up en doen jou job. Moenie probeer met my fancy wees nie. Daar moet 'n dag kom wat jy besef wat jy waardig jou waarde in Christus. Nee, ek sit nou vanmôre in die heel agterste ry en ek is nog so half 'n besoeker en ek is nie goed genoeg nie en ek rook en drink en vloek en nog 'n paar ander goed ook. Hy kan nie nou met my praat nie. Ek dink hy praat daar met hom Frans soos 'n legioen. Dis jou, hierdie is eintlik vir jou bedoel. Nee! God praat met jou. Oom Frans was in sy lewe nooit geskei nie. Prys die Here daarvoor. Hoekom is jy geskei? Dalk moes jy 'n pad loop dat jy 'n ou en 'n vrou wat moet skei kan reghelp. Jy kan maar amen sê, want dis die waarheid. Dalk het jy huweliksprobleme gehad en deur God se genade is jy gered en jou huwelik is fantasties, maar jy moet iemand leer wat in jou pad, in jou skoene loop. 'n Kind begrawe, 'n ma, 'n pa, 'n vrou, 'n man. Jy het nie 'n pad verniet geloop nie. Dank die Here, ek was nooit 'n alkoholist nie. Ek dink dis een van die badste goed vir haar is. Toe ek nou jonk was, wil ek ook drink. Vat ek 'n sluk daar by my boetie. En die derde sluk, as ek so maak vat, dan voel dit of ek kan vuur vat. Dan sê ek, maar wie is hierdie? Dankie Vader, ek het nooit gedrink. Niks met my geestelike oortuiging te doen gehad, my common sense te doen gehad. Hoe wil jy so vat en voel of jy aan iemand anders vat? En dan vat hy uit op so. Gooi my nog een, so onnoosel. Dan kry ek so lekker as hulle babbeleer. Sê ek, laat hulle tot, sien vanaf tot in die Kaap. Wanneer gaan ek en jy besef, daar's 'n verskil tussen 'n kerk, tussen 'n predikant, tussen 'n mens, en 'n huis van God, en 'n gesand van God, en 'n herder, en 'n kind van God. En dan sê ons dit, dan is ons skyn heilig. Ek is 'n wedergebore kind van God. Maar jy leef soos 'n demoon, man. As jy 'n wedergebore kind van God is, sal jy besef, he's alive. Amen. Sal jy besef, dan moet 'n tyd kom wat ek wedergebore word. Weet ons wat beteken wedergebore? Amen. Net 3 amens. Okay, as jy vanaand hier is, TNC let op, jy vanaand praat jy nog, wedergebore, 5. As jy nie ja amen gesê het nie, moet jy hier wees. En Frans, jy kan by die huis bly. En nog iemand het hier amen gesê. Die res moet hier wees. Kom vind uit wat's wedergebore. Kom vind uit wat beteken 'n verhouding met God. Kom vind uit wat beteken dit om hierdie nie meer 'n boek te wees nie, maar die woord van God wat ek wil inasem.
that I believe. There's a God who knows it all, my liewe mens. Jy gaan dit mis. En dit gaan nie help na ons saam leer. Vir die wat nie weet nie, hulle is nou weg. Dit was vir hulle, Jesus het gekom vir hulle. Daar kom 'n dag wat ek en jy moet besef, dis of alles, of is niks. Dis of alles, of dis niks. Ek moet besef, ek kan nie hier staan en sing, oh, how I love Jesus. Ek wonder hoe lyk die aandelebeers. Ek wonder wat gaan nou aan by die werk. Ek wonder wat doen my skelmpie nou. Dis wat ons doen. Ons hou kerk. Nee, ek preek nie vir jou nie. Ek het jare kerk gehou. Ek is die beste kerkman in die wêreld. Dan sê ek daar by die kerk. Jene, dan kom hierdie oom, ek het julle al vertel. Dan sê hy, oh, jy's 'n wonderlike kind van die Here. Wens my dogter wil in jou belangstel, vriend kom nie. My ou maat, Jan, Sherman. Kom hy, sê jy, wat? Sê jy, hy kom sê ek is 'n smart ou. Sy's 'n vark man. Hy weet nie hoe jy gisteraan gedans tot die hane kraai nie. Ek het net met die mooi vrouens gedans. Anders is die lelik gedans. Ek het gegaan om te dans, ek het gegaan met my vrou. Rigters 5:7. Julle ken almal wat daar gebeur het, ek gaan dit nie lees nie. Gideon moet oorlog toe gaan. Jy lyk nooit van. Ja, checkie van voor af, wat maak julle? Kyk, wie sit in slaap. Hy wil oorlog toe gaan. Hy vertrou die Here. Vertrou jy die Here? Hy sê, hy kry sy manne by mekaar, 1 miljoen. God sê, is te veel. Vanmôre sê ek, Here, ek soek vanmôre 1 miljoen manne in daai plek. God sê, nee, is te veel. Hy sê, gaan drink water. Nou, julle weet, hoekom het party so gedrink? En party het so gedrink. Die wat so gedrink het in die water gekyk, die wat so gedrink het gekyk, waar is die Filistyne? Toe sê die God, dis hulle wat ek wil hê. Die ander gaan huis toe. Nou jy het 'n keuse vanmôre, of jy gaan water drink, of jy gaan huis toe. Jy is welkom om huis toe te gaan. Ek kan jou 'n lys gee van, ek dink daar's 400 kerke in Springs. Al die shape, sizes, soorte, grootes, party is in garage, party is in tente, waar's Ria? Ja, sy is by die Sondagskool. Daar's baie min huise van God. As jy wil kerk in, kies jy 'n lekker een. As jy verhoor so wil dink, dan sê Lord, change my life. Ek wil besef, sit 'n dame aan ons toe. Nee, is dit oor dis 'n karretjie. Sy het verskriklike rugsprobleme. Sy is baie siek. Ons bid baie vir haar. En nou sê jy sê, maar wat kan sy? Waar sit Georgie agter haar? Hy het nie eens bene nie. My kleindogter sê, hoekom is jou bene so kort? Die Here het elkeen geroep. Hy het elkeen geroep. Maak nie saak of jy bene het of nie. Baie keer bedoel mense sonder bene meer as hulle met bene. Glo my. Dit hang nie af hoe jy lyk en wie jy is en waar jy sit nie. Dit hang af of jy al jou hart geskeur het. Open the eyes of my heart, Lord, that I can see you. Dis waaroor dit gaan. Laat my sê, hy is in Patjepies toe, die 6 maande en 6 dae. Weet jy hoeveel werk is daar aan Patjepies? Jy kan sommer by die karwag begin, die hekwag begin. Sê, do you know Jesus? Jy sal skrik hoe baie van hulle ken Jesus. Gaan ek oorlog toe of gaan ek huis toe? Gaan ek 'n ander kerk soek? Gaan ek God soek? Gaan God soek? Ek in my huis, die wat hier gaan agterbly, gaan God soek. Ek in my huis, Rigters
7 vers 15. Toe Gideon dan die verhaal van, okay, dis wat ek jou wil vertel. En na hierdie 300 manne gekry het, toe twyfel hy, sê, ek is te bang. Wie was al bang? Glo my, ek het die hele nag gebid oor vanoggend. Ek wou nie terugkom nie. Ek dink nie, ek is goed genoeg nie. Nee, ek sê dit nie om jou te beïndruk nie. Ek glo regtig nie, ek is goed genoeg nie. Ek maak soveel foute. Ek is so stupid. Ek dink daar moet altyd iemand beter wees as ek. Daar was vir 63 jaar altyd iemand beter as ek. Wat maak my nou so goed? En toe sê die Here vir hom, gaan na die vyand toe, gaan kyk hoe lyk dit daar. Nou sien ek net hier in my geestesoog, het hy sy assegaai en daar leperkrol hy in Gabba of, kan nie sy Gabba se naam onthou nie, sy pel en daar leperkrol na die vyand toe. En nou kom hulle daar naby, en hier staan 2 wagte in gesels. En die een sê vir die ander, jong, daar by Jesus is lig is herlewing. Daar's 'n Heilige Gees. Ek is bang vir daai plek. Daar's nie Filistyne nie. En toe hy dit hoor, toe leperkrol hy terug. En hy sê vir die manne, nou gaan ons oorlog. Nou, kry hy vat nie eens 'n spies saam nie, hy vat net 'n ramshoring en 'n fakkel. Hy gaan brand. Ja, die fakkel was in die kruik. En toe breek hy die kruik en toe is dit net ligte, dit lyk soos 4 vliegies in. Hulle steek mekaar dood en hardloop op mekaar vas. Hy fight nie eers nie, hy wen nie oorlog. En jy moet vanmôre 'n besluit neem. Gaan ek saam? Of gaan ek huis toe? Die God wat ons aanbid, is 'n doen God. Een van die grootste leuns van die vyand, en dit het begin met die Romeinse Katolieke, hulle het hierdie rabbies begin, van, daar moet 'n ou daarvoor staan, en hy het die reg om vir jou te sê, R500. Dan kan jy maar vir die buurvrou so te gaan kuier. Dis wat hulle doen. Jy koop gou vir jou 'n bietjie saligheid. As nou 'n nuwe ding op jou ads, dan kan jy voor jy vir die buurvrou gaan kuier of vir die buurman. Onthou net elke buurvrou slaap saam met 'n buurman. Dan stuur jy jou, ek wil graag bietjie vir die buurvrou gaan kuier en dan sê hulle, groot sonde, R600. Ek hoop nie met 'n ponde betaal nie, dan gaan jy hop. En dan betaal jy dit vooruit, dan kan jy met 'n geskoon gewete gaan. Dis uit die hel uit. Dis uit die hel uit. Daar's sonde tot die dood toe, sê die woord van God. Daar's sonde en as jy weet dis verkeerd, word die genade minder, sê die woord van God. Maar ek kan maak soos ek wil. Daar's genade onbeskryflik groot. Gaan lees die woord, kom tot bekering, word gevul met die Heilige Gees, want die woord sê, jy sal krag ontvang, as die Heilige Gees oor jou kom, en jy sal my getuies wees. 300, ek wou ook vanmôre 3 miljoen hier gehad het. Toe sê God, nee, is te veel, ek wil hulle hê, hulle wat hier sit. Ja, van 'n paar wat daar luister ook, wat hier moes gesit het, en nou Bethlehem koffie drink en dink hulle fool Jesus, you can't fool God. Hy sê, Jan het dit gesing, gebid, gesê, ek weet nie, ek was bly, Psalm 122, ek was bly toe hulle gesê het, laat ons na die huis van die Here gaan. Hier waar ons kan, the anointing of the Spirit, hier waar kan, Soutie kan omvat, sê, hey, I love you, I love you. Hier waar ek vir jou kan sê, jy is mooi. Hier waar ek vir jou kan bid as jy siek is. As jy moet gaan vir 'n operasie. Hier waar ek vir jou kan intree. En jy vir my. Ek huil ook. Ek kry ook seer. Eergister, 'n kind van 21 deur 'n leeu verskeer hier by Bella. Vroutjie, ek is een of ander familie, want ek weet my skoondogter was by die begrafnis. Haar
2 honde wat voor haar bed slaap het haar verskeer. Sy is begrawe Vrydag dink ek. I'm crying on the inside oor kinders van God op pad hel toe, omdat hulle nie kan die besluit maak tussen draai en braai nie. Omdat hulle 2 Here wil dien, en die woord van God sê, jy kan nie 2 Here dien nie, of jy gaan die een lief hê en die ander een haat. En gewoonlik het jy die een lief wat die lekkerste lyk, want ons oë is toe. Hy wil soos my buurman wees. Hy ry 'n nuwe Merc met 'n afslaande kap, en hy het 'n warmwater swembad in 3 vakansiehuise. As ek weer daai huisbesoek gaan doen, bel my, ek gaan vat dit jou saam. Gaan jy hoor hoe hy daai man, oor sy vrou en sy kinders en sy miljoene in die bank, wat meer oortrokke is as ondertrokke. Ek en jy moet 'n besluit neem, nou gaan ek stop, nou gaan ek iemand sê. Want dis nie my keuse. Ek gaan saam met jou vanmôre besluit neem, en die woord sê daagliks. Elke dag, en Ben Loubser besluit neem. Gaan ek God nog dien? Iemand het vanoggend vir my gesê, ek kan regtig nie meer mooi onthou, as jy vir my sê, so ek kan nie nou onthou wie dit was nie. Iemand het vanmôre vir my gesê, ek het begin twyfel in die grootheid van God. Ek het begin twyfel, toe dit met my sleg gaan. Ek wil vir jou sê, jy is nie die enigste een nie. Baie keer sê ek ook, waar gaan my hulp vandaan kom? As ek net die 2de vers lees, my hulp is van die Here. Jou hulp is van God. Waarom lees jy vers 1? Waar gaan my hulp vandaan kom? Begin by vers 2. My hulp is van die Here. En jy moet die besluit neem. Ek gaan vanmôre my hart en lewe vir Jesus gee. Nee, ek weet, dis nie een Filistyn nie. Check julle so weer. Dis nie een Filistyn nie. Hier's 'n paar wat traai om Filistyne te wees. Maar dis nie eens goed daarmee. Want as jy 'n goeie Filistyn was, was jy nie hier nie. Dan had jy nou iewers dronk gelê. So jy's nie eens goed met dit nie. Jy het 'n begeerte om 'n kind van God te wees. Dan moet jy God kies. Jy kan nie met jou die helfte van jou hart wil dronkparties hou en hoerneste en ek weet nie wat doen ons als nie. In 7de land kyk op die TV en met die ander helfte van jou hart, oh well, I love Jesus. Jy kan nie kerk toe kom en dink is die huis van God nie. Jy kan nie na die huis van God toe kom en dink is 'n kerk nie. Hierdie is nie 'n Bybel nie. Ons noem hom Bybel. Dis die geskrewe woord van 'n lewende God. Dit is die waarheid. Keuse is joune vanmôre. Wat gaan jy kies? My kind, kom. Bring sommer ons saam. Die Here het gesien wat ek by ons moet sê. Ek wil hê jy moet kies vanmôre. I want to know him more. Maar asseblief, ek beloof jou, ek sal nie vir jou kwaad wees as jy nie saam sing nie. Maar as jy sê, I want to know you more, dan moet jy dit uit jou hart uit sê. Jy moet dit bedoel. Want as jy dit nie bedoel nie, dan lieg jy vir God. Kan vir my lieg. Ek het jou slegte nuus, dit gaan my nie eens pla. Dit gaan jou pla. Ek wil hê jy moet vanoggend sê, Here, sorry. En ek het nou gesê ek gaan afsluit, maar miskien moet ek dit net met julle, die deel wat dit nog nie ken nie. Daar was 'n aand wat ek in 'n diens was soos vanoggend. En toe sê hulle ek moet kies. Toe sê ek kies Jesus. Amen, ek is aan smarte, hè? Maar, Here, maar ek het 'n voorwaarde. 3 maande. Oor 3 maande van vandag af gaan ek U kies. Maar ek het eers 'n paar sondetjies wat ek moet net settle. Kan nie hulle ongestraf laat nie. 'n Paar goedjies. Ek gaan nie vir julle vertel wat dit is nie. Ek kry ook maar skaam.
En twee die volgende dag, toe ry ek onder 'n 18-wheeler in en ek lê 6 maande in die hospitaal. Hoor, ek het wou uitstel. Moet dit nie uitstel. As God jou roep, antwoord. As God jou roep, antwoord. Want moenie huil as jy met 'n bedpan onder daai eisters moet en dis seer en dis ongemaklik. Here, waar is hy nou? Ek kla my moe op na die werk. As ek daai aand uitgekniel het ek die lorry gemis. Nou sê iemand vir my, God sal nie, 'n God van liefde sal nie dit aan jou doen nie. Hy moes dit doen, want as hy dit nie gedoen het nie, waar was ek vandag? Hy moes dit doen. Wat kies jy vanmôre? I want to know you more. Deep within my soul, in my siel wil ek jy beter leer. Ons het net hierna 'n vergadering met al die leiers. As jy vanmôre hier sit, en jy weet, jy het 'n pad geloop wat moeilik is, en daar's 'n rede voor. En jy wil deel wees van die 300 wat gaan oorlog maak. Dan is jy welkom om te bly. Gaan net so 'n bietjie die beplanning van nie 2020 nie, van die toekoms. Ons is in die somer. Ons wil die oes inbring. Ons wil herlewing ervaar. Ons wil herlewing sien. Ons wil hê die 10 miljoen druggies, smokkelaars moet tot bekering kom. Ons wil hê 'n paar Popeyes daar in die gebou moet tot bekering kom. Ons wil hê al die prossies moet hê ons 'n pension. Hoe gaan ons dit doen? Die 300 gaan oorlog verklaar. Die wat nie kans sien nie, gaan huis toe. Maar moenie carpe diem, dit is 'n mooi woord, moenie vra dat ek kom spel nie. Ek kan glad nie spel nie. Glad. Gryp die geleentheid aan. Moenie die kans laat verbygaan. Moenie dink, ek is 'n besoeker, ek kom van Sondag af. Dalk moet jy 'n gemeente begin. Ek gaan nie vir julle sê, ek gaan elke tweede week daar kom preek en dan begin julle op Sondag. Ek wil nie weet hoe lank jy hier sit nie. As daar een is wat ek nie oor twyfel of hy hemel toe gaan, die sit hy hier. Sy naam is Oom Frans. Ek weet of hom moet sê oom nie, want hy daai sy haar om dit wit te kry. Myne word van self. Kom ons sluit ons oë. Neem 'n besluit. Onthou net een ding voor jy besluit. Dit beteken nie 'n highway heaven nie. Jy sê vanmôre ja vir Jesus en môreoggend ry jy met 'n Porsche werk toe nie. Jy gaan dalk met jou voet loop. Miskien wil die Here jou iets leer. Dit gaan nie maklik wees nie. Moenie kwaad wees vir die wêreld en vir my en vir die kerk en vir God, omdat jy nie jou sin gekry het nie, want jy's dan nou vir sy kind. Gaan lees die woord. Elke disipel is onderste bo en agterste voor en onder in gekruisig. Die disipels, as jy bereid om gekruisig te word vir God, dan sê jy ja. En dan neem jy daai besluit. En hulle gaan om 3 keer sing, 4 keer. Ek weet ons moet afsluit. Maar jy staan op as jy ja moet doen. As jy wil kerk hou, as jy welkom, kan vir jou lekker seat kry. Ons sal vir jou lazy boy insien, jy moet hom net self koop. Een van daai wat met die batteries werk. Onthou net 'n keer my koeldrank op jou om as jy slaap. Maar as jy vanmôre besluit, ek wil God dien. My ondervinding wil ek gebruik om mense wat stikkend is te leer, te help. Oh, I want to know you more, Lord Jesus. Yes, I want to know you more. Dankie my kind. Here, baie dankie vir die salwing van God se Heilige Gees. Amen. Here, dankie dat elkeen van ons, soos ons nou hier staan, deur die krag van u Gees die koste bereken. Gaan nie verniet wees, dit gaan 'n prys kos. Vanoggend sê iemand vir my, hy wil my graag sien
Hy's ook in die bediening. Dis baie keer seer, want mense maak jou seer. Ek sê welkom in die bediening. As jy dink jy het seer gekry in die kerk, word 'n gesand van God. As jy wil uitvind wat 'n seer kry, gaan 'n prys kos. Jy gaan huil, gaan moedeloos raak, maar daarom gaan ons mekaar hê om mekaar vas te hou en te ondersteun. Ek wil jou nooi vanmôre. Gee dit 'n kans. Bly, raak betrokke. Want solank jy nie betrokke is nie, gaan jy net nog 'n nommer wees. Die oomblik as jy betrokke raak, gaan jy 'n naam kry. Here, baie dankie vir hulle wat vanmôre hulle hart skeer in die gees van God toelaat. Dankie dat ons dae van winter en lente verby is. Ons in die seisoen is van oes. Here, help ons en leer ons om te oes. Help ons en leer ons om betrokke te wees, om die regte goed te leer en die regte goed te doen. Here, en Heilige Gees salwing. Here, help ons om sigbaar betrokke te wees en om siele te werf. Here, jy sê Jerusalem, dan Judea, dan Samaria. Here, party ons wil so graag Switserland toe gaan vir sendingwerk, terwyl al die sendinge werk in Suid-Afrika nodig is. Sommige net by ons eie families. Here, ek loof en prys en eer U vir vanmôre, vir die herlewing wat vandag begin, die nuwe seisoen in Jesus se lig. Here, U kry al die eer in Jesus naam. Amen.